ek weet nie van julle nie, maar het julle al ooit gewonder en gedink hoekom ons bestaan? Hoekom is ek en jy gebore? Is ons net hier om ons huiswerk te doen? Is ons net hier om skool toe te gaan? Is ons net hier om by vriende te gaan kuier? Of selfs net om sport te doen? Of is daar 'n groter doel in hierdie lewe waarvoor ek en jy bestaan? Is ons net hier vir daardie dinge? Of is daar 'n groot doel waarvoor ek en jy bestaan? Wel, daar is. En ons gaan kyk vanoggend na twee gedeeltes uit die Bybel wat vir ons sê waarvoor ek en jy bestaan en waarvoor ek en jy kan lewe in hierdie lewe. Die vorige twee sonde het ons gesien dat ons Christene word wanneer ons glo in Jesus. Wel, wat beteken dit as ons glo in Jesus? Is dit net iets hier in ons koppe of is dit iets meer? Nee, dit is wanneer ons werklik waar glo dat Jesus lewe en dat ons letterlik ons lewens vir hom gee. En vir hom begin lewe as ons koning. En dan het ons ook gesien dat wanneer dit gebeur, wanneer ons Christene word, wanneer ons lewens vir Jesus gee, dan begin daar 'n proses met die naam heiligmaking. Dit is waar ons begin teen sonde beklei, soos wat ons nie meer sonde wil doen nie, want ons hou nie daarvan nie, ons begin lief vir Jesus raak. En soos wat ons teen sonde beklei, sny Jesus sonde uit ons harte uit. Ons noem dit heiligmaking. En dis wat met mense gebeur wat Christene word vir die res van hulle lewens. So, wat het doel het ons dan in die lewe? Is dit al waarvoor ons bestaan? Of is ons baie meer? Wel, Kolossense 3 vers 17 sê die volgende. En wat ook al julle sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus. En dank God die Vader deur hom. Kyk wat sê Kolossense 3 vers 17. Hy sê, alles wat ek en jy doen, doen ons in die naam van Jesus. Dit beteken, alles wat ons doen, doen ons vir Jesus. Of ons eet, of ons slaap, of ons speel, of huiswerk doen. As Christene doen ons alles vir Jesus. Hoekom? Wel, want Jesus is koning. En hy is die goeie koning wat doodgegaan het vir ons, sodat ons in hom kan glo en van alle sonde vergewe kan word. Om in Jesus te glo beteken dat ons op hom vertrou en vir hom lewe. Jesus wat koning is nie net iets wat ons met ons koppe weet nie. Nee, maar om in Jesus te glo beteken dat ons met ons hele lewe vir hom as ons koning leef. Waarvoor leef ons nog as Christene? Wel, Markus 16 vers 15 sê, hy het vir hulle gesê, gaan uit die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die hele mensdom. Kyk wat sê Jesus self in Markus 16 vers 15. Dit is Jesus se eie woorde. Hy sê, as Christene is ons mense wat vir Jesus leef, waar ons een groot opdrag van hom gekry het vir ons lewens. Wat is dit? Wel, ons moet die evangelie verkondig. Aan wie? Net aan hierdie ene of die persoon van wie ek baie hou? Nee, aan alle mense. Wat is die evangelie? Dit is die storie van hoe God ons deur Jesus se lewe en sy dood gered het van sonde en dood. En hierdie storie moet ons vir almal vertel sodat hulle ook in Jesus kan glo en gered kan word van al hulle sonde en hulle dood. So, hoekom is ek en jy op aarde? Twee redes. Onthou dit, twee redes. Ons lewe vir Jesus as koning. En die tweede een is, ons vertel vir ander mense die evangelie van wat God deur Jesus gedoen het om ons te red van sonde. Alles wat ons doen in hierdie lewe, maats, het ons hierdie doel in gedagte. Dit beteken nie ons hoef nie sport te doen of ons kan nie sport doen of ons kan nie huiswerk doen of niks. Nee, ons doen dit. Maar soos wat ons dit doen, is daar 'n groot doel waarvoor ons lewe. Ons lewe vir Jesus en ons lewe om die evangelie te verkondig, want dit is net hierdie evangelie wat ek en jy gered word van sonde en die hele wêreld gered word van sonde. So kom ons gaan. Kom ons verkondig die evangelie. Kom ons lewe vir Jesus saam as een groot span van Christene en kom ons verander die wêreld.